Ja komter ek hier by die groot dan byt groot af 95.5 en dan ook in al 144. Op kyk net. Ons gesels nou o wag, iemand bel my. O, daar drop ek gou. Oh. Die batterye is gesteel. En dis hier, dit is wat gebeur dagliks in Espool wat jy nou skeur algemene bestuuder van die netwerk bedrywighede by MTN en dis nou hierdie batterydiefstalle by die selfoon torens. Baie welkom en dis dis Baie dankie, lekker om saam met julle te wees. Ek wil sommer dadelik met die vraag begin. Hierdie is my vriend, ons praat sommer maak nou grapjie net van advertensiebreek oor as jy net in die krant toe kyk, jy weet die misdaad. Net dink dan dink jy, jy weet daar's perlemoen word gesteel in die Renost, daar's en daar's inbrake. En dan ewe skielik word jy bewus die laaste 6 7 maande van die batterye wat wegraak. Dan dink ek nou, wie het nou daaraan gedink? Ja. Ehm um, so net miskien 'n bietjie agtergrond van hoe groot hierdie probleem, want ons almal sien dit daagliks. So, jy sien jy's nog 'n toring en jy's die batterye weg. Er is niet een nieuw probleem. Ik nie. um, denk dat onze eerste gevallen hiervan gezien zijn in 2012, um, waar die, die diefstal al begonnen hebt, maar dat was maar op een klein schaal geweest. Um, Toen ons begonnen in Zuid-Afrika beerkrachtproblemen ervaren, um, is dit definitief um, de die oorsprong van een groter probleem. Ik mm. denk dat een groter gedeelte daarvan op stadium... is, is het in dat ons Bierlanden ook zit met beerkracht. Um, plek is een bouwwezer tot 18 uur zonder elektriciteit. Zou so, batterij in batterijen komen een groot aanvraag, want um, mensen vaar die goed naar de ijs wat mensen willen graag zullen zien off de grid komen. En um, dat gebeurt zelfs in Zuid-Afrika, waar we um, ons dit in, in tijd zien, waar mensen zonnepanelen um, opzetten met die batterijen. Um, soms weten mensen niet eens dat ze gestilde eigendom komt. Um, yes. Dat is een groot gevaar. Uh, sure. Maar ik denk dat de mate is ons redelijk onbeerig in Zuid-Afrika met die problemen. Ik zie niet die problemen weggegaan in ons eigen land nie. maar grootendeels um, is daar 'n groep mark buite ons grense op hierdie stadium. En nou nou prakties, dis nou ek wil nou wat ek weet niks daarvan nie of so. Ek weet ons antwoord die forum, ons weet nie eens hoe dit werk nie. Of by SMS kom in 'n sekonde deur in Londen. Maar as jy nou praat van hierdie batterye en ek weet dis nou is dit onder hierdie toring, is dit ook weet wat dit solars uh, stoor is dit van Eskom wat hy wat hy as 'n beerkrog is wat hom stoor. Wat is die doel van hierdie battery? En hoe groot? Wel, is redelik groot. Dit dis 'n baie goeie vraag. So hierdie battery is redelik groot. Dis 'n industriële tipe battery. Want net jy dink aan 'n battery is nie iets wat jy op 'n bank by 'n uh, 'n ja. uh, uh, winkel gaan koop nie. Dit is beslis nie wat gaan gebeur nie. As jy jouself kan voorstel hoe ou groot rekenaar op 'n tafel gelyk het hierdie groot bokse, dit is min of meer hoe 'n battery vandag sal lyk. Like. Nou, um, dat is precies wat het is. Hier batterijen is een plek, zou so daar beerkracht is dat ons mm. onder onderbroken dienst kan leveren. Um, en um, in het geval van wanneer daar een onderbreking is, kan hier batterijen tot 12 uur, 18 uur lang um, die, die stelsel onderhouden, zonder dat in dienst zal is. Zou um, sodat dan 'n verlengde uit 'n uh, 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 kragonderbreking weer zouden ons dan dieselgenerator uh, uh, diesel vat om om die kracht te onderhouden. Mm. Um, want als we die batterij sal op die stadion pap raak. Dus mm. so die battery is sywer ehm um, daar voor uh, backup. En uh, wanneer ons dan ehm um, hierdie battery daait is daar dadelijk onderbreking in dienst en dat is de kort, kort som van die storie. Hoeveel van die batterye is nodig per toring of hang dit net maar af hoekom van die tipe toring op jy hou? Dit dit hang baie behels af van die tipe toring. So dit hang maar af van watter area jy is. Hier in Johannesburg is natuurlik 'n hoë kapasiteit, so ons het nodig om baie batterye in te sit. As jy op die N1 snelweg afgaan, is dit waarskynlik goed genoeg om 4 batterye daarin te sit, maar een installasie kan tot 16 batterye hê. Nou, dit is nie 'n klein installasie nie. Jy praat van so twee vol 19 duim rakke wat seker hoog staan soos ek ehm um, en ehm um, dit is um, maar maar uh, die mag verskil van van area tot area dit hang maar net af van die kapasiteit of die area mm -hmm. waar hierdie batterye dan nodig mag wees. In mm -hmm. uh, is waar is die meeste plekke waar julle probleme ondervind areas Ek sani sê daar is 'n um, 'n plek in Suid-Afrika waar ons nie die plek, die probleem ondervind nie. Uiteraard, um, as ek net vir julle kan verduidelik, kom 43% van al die netwerke se totale netwerk sit in die Gauteng area. Ja. Ehm um, so uiteraard kan jy verstaan dat die probleem baie groot is in die Gauteng area maar dit beteken nie dit is beperk tot die tot tot hierdie area nie die ehm um, sodoera ehm um, die alle hier gesteel het dan beweeg hulle aan en hulle gaan na ander areas toe of sodoera ons matriels in plek sit dan dan verskuif die misdaad net. Ehm um, op hierdie stadium ehm um, is van ons grootste areas waar ons uh, groot probleme het is in Tembisa, Soweto uh bakdoun vereniging uh Centurion. K um, <laughs> <laughs> so, boop, boop, ja, van alle plekke. Um op hierdie stadium sien ons dat ons nog 'n redelike groot probleem het in KwaZulu-Natal en in die Oos-Kaap. Um ongelukkig um is ek uh, bevrees dat ons sien in die Wes-Kaap is hierdie probleem besig om sy kop ook na uit te steek. Ook na daai kant toe ook. Ja. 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 Miskien moet jy net die hekkie elektrifiseer. Ek weet nie wat dit dink dit is 'n grap nie maar hoe ja. beveilig jy daai toren want nou is jy hier in die middel van nêrens ek verstaan die stad mense verry hulle dis by die toring gewoon dit jy gaan met baie slimmer steel maar as jy hier die toring nou hier in die middel van die Vrystaat of die Kaap staan no, dis baie maklik deur die aand hoe wat jy kan ook slotte opsit of wat ook al of kom ek dalk sien as ouens ehm um, Yusuf uh, uh, tweeted baie kan jy ouens sien inkom so daar is nou kameras al hoe moeilik is dit om dit te beveilig De, dit is dit is bitter moeilik. Ons moet onthou dat baie van hierdie installasies 20 jaar teruggebou was waar jy nie nodig gehad het om slot op hekke te sit nie. Ehm um, en dit is 'n baie sagte teik en ons praat van ehm um, in totaal tussen al die netwerke omtrent se so 20000 verskillende installasies landwyd. Ehm um, so jy kan dink jy moet nou by 20000 verskillende installasies moet jy nou beveiliging gaan opsit wat tipies van tevore nie nodig was nie. Ehm um, in baie gevalle staan van hierdie toedings in baie afgelege gebiede. So die criminelen die hebben tijd. Ze hebben mm, mm. tijd om, om, om te snijden, te kappen, te doen wat ze moeten doen. Mm. Um, en ongelukkig um, hebben we ons gevallen waar, ik um, wil niet zeggen dat het intern is, nie, maar syndicaten, van die werkmacht, wat, um, het die de derde partij verricht wordt, ook geïnfiltreerd. Ze mm. hebben so ons ontzettend veel aspecten van die problemen die we proberen te proberen nou wat ons uh, gedaan heeft, en ik wil niet te veel uitladen daarom trend, ja. nie, en natuurlijk heeft ons alarmstelsels onze camera's ons heeft allerlei de per proberen in plek zitten. die gevaar met dit is is dat komt in een kosten wat nooit berekend was of nooit mm, um, mm. bepland was um, en um, als ik via een paar kosten kan delen ons hier jaar als MTN alleen om omtrent 200 miljoen rand spandeer op beveiliging sure. of herstelwerk. Ehm um, ons, yes. ons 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 sekuriteitsrekening hardloop omtrent 100 miljoen rand per jaar. So hierdie is 300 miljoen rand wat tipies ehm um, kon ge-geïnvesteer wees mm. in areas waar ons nie dienste het nie of nuwe tegnologie. Mm. Mm. Ongelukkig is ons nou besig om te sien dat dit ons terughou want nou moet ons gaan herstelwerk doen eerder as om uitbreidings te doen. Ja, en dan 'n vraag. Jy weet, ek dink dis as jy ouens se koper steel. Jy weet dat jy moet eers jy moet die groot ou probeer kry wat dit of eers aankoop en waar gaan dit ehm um, eh uh, jy weet we, ja, oh, sê eventually heen. Dit is dieselfde ding. Jy weet as jy ou kan sien, gaan dit gaan dit dieper in Afrika en gaan dit China toe. Jy weet kan hulle al uitgevind het waar gaan hierdie batterye heen? Ja, um, dat da, da is, um, da, da is opportunistische criminele. Dat is een man die ook een mooie ochtend een uh, stuk brood wil kopen. Um, en dit is, dit is op klein schaal. Hmm. Maar um, dat is bijgewerkt om te weten dat die criminele um, elementen of misdaad die uh, door syndicaten uitgevoerd worden. Hmm. Ehm um, ons probleem op hierdie stadium is is dat ehm um, die die van die battery byvoorbeeld verlaat die land deur ons grense te maklik. Ehm um, daar's daar's goeie rede dat ons het om bewys te dra van dat die dat die battery maklik deur die landse grense gaan. So ehm um, anders as koper waar dit herwin was, ehm um, gaan hierdie battery dadelik in gebruik. Ehm um, dit is nie iets wat jy weggooi of herwin of of enigiets anders mee gaan doen nie. En zo, um, so, daar is een paar syndicaten wat ons al, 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 al plat in heeft. En, en, en daar een paar um, wat nog op dit stadium onder, uh, onder verdenking of uh, uh, investigation is. Ik schiet mm -hmm. voor de mm -hmm. ene Nee, um, en, um, en ons probeert ons best om, om dit te doen. So, en ons heeft redelijk goede samenwerking met onze securiteitsmaatschappijen, wat ons helpt met bij intelligentie. ehm um, in hierdie begoeies en op hierdie stadium ehm um, probeer ons en ons kry dit redelik goed regte is dat al die selfoonnetwerke saamwerk om hierdie probleme te kan oplos. Dit is nie dit is ja. nie 'n unieke probleem tot tot tot, tot enige mm. spesifieke verskaffer nie. Yes. En almal moet saam staan ehm um, dit en en dit raak almal op hierdie stadium. Mm. Ek het nog 'n paar vrae so bly net waar jy is en is ons gou nou verder. Agnes Pool, soos ons in die ateljee algemene bestuuder van netwerkbedrywighede by MTN. Jy het nou reg oor Afrika gewerk en gesien hoe hoe gebeur die dinge. Ons het uh, vinnig gepraat oor hoe groot probleme dit is spesifiek nou in Suid-Afrika. Is dit dieselfde ook? Ek uh, bedoel MTN is beskiklik groot as jy kyk na Nigerië ook. Ehm um, of is of, is mis daar minder? Ik zou so zeggen, ons hebben hier problemen ook ervaren in plekken zoals Oeganda um, en hmm. Nigeria. Ik um, denk de, niet dat het niet daar gebeurt. Ik denk dat we zien dat hierdie type problemen ook gebeuren in van die Middellandse landen en uh, uh, Oosterse landen. Hmm. Um, hier probleem is uiteraard niet meer geconcentreerd in Zuid-Afrika op dit stadium. Um, en ik denk dat je grote bekommernis is, is dat. Um, Uh, ons sien die kwaliteit van die netwerke agteruit gaan as gevolg daarvan mm, mm. en dit is waar die groot kom met lê. Kom ons praat nou oor daai stelsel want as ek, verstaan, ek leek, dit reg verstaan, is 'n totale leek. Dis hoe kom hulle 'n selfoon toring of 'n selfoon netwerk in selle. So het jy 'n paal en dan hy uit 'n sekere opvangsbieding dan link hy met die volgende een en daai sel link met die volgende en dan het jy 'n netwerk wat hierdie selle bymekaar uitkom. Uh, so as daai battery nou weg is en ons beerkrag en globi battery af dan haal jy nou hierdie een sel uit. Ja, kon, en rondom om verstaan nik dit verkeerd. Jy ja, ek kon dit nie beter verduidelik het, nie. Wow, dit is absoluut. Maar dis gevaarlik want ons praat nou van 'n Platlandse gebied. 'n Boerse daar. Of jy's in 'n gebied en nou teve, nie, vir, jy nie opvangs vir hierdie nie. Ek kan niemand bel nie. Wanneer jij in een centrale gebied zoals Johannesburg of Pretoria is... ...is je uh, gelukkig in die zin dat er veel overvleeling van die verschillende toerings is. Zou mm. so, er een toering in een so gebied afgaan... ...gaan je waarschijnlijk net achterkomen dat daar een verswakking in de kwaliteit van die dienst is. Mm -hmm. Maar het probleem is dat wanneer jij in, a, in a meer gaan, uh, is daar een meer afgelegen gebied gaat... ...is dat waarschijnlijk één toering wat uh, in een zekere area zal dekking geven. Mm. En wanneer dat toering uit dienst is, is hij uit dienst uit. betekent... 'n um, redelike groot implikasies. Jy kan nie jou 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 besigheid bedryf nie. Jy dalk um, nodig om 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 'n oproep te maak. Dit kan dalk 'n noodsituasie wees. Mm. En dit is 'n uh, groot bekommernis. Enms, hoe lank is daardie herstelprobeer hoe lank van dit voordat dit dan nou weer op die bene is? Dit was van tevore was dit redelike maklike proses gewees um, waar ons nie die quantum gehad het van wat ons nou mee deel nie. Wat ons nou sien, um, dit is nie net die batterye wat gesteel word nie, daar's baie baie uh, vandalisme wat ook gebeur. Vir so die kabels word geknip. Um, enigiets wat gebreek kan word, word gebreek. Um, en dit kan enigiets tot 30 dae tot 3 maande vat om herstelwerk te gaan doen. Um, ons moet weer gaan gaan geld soek om hierdie goed reg te maak. Dit is nie dat ons uh, dit, dit voorsien nie. Niemand beplan dat hierdie tipe van goed moet gaan uh, verkeerd gaan op die skaal waar dit nou gaan nie. Net om 'n idee te gee, ek dink nie ek wil praat namens die ander netwerke nie, maar MTN op hierdie stadion sit ons omtrent so landwyd, net so oor 100 toerings op hierdie stadion wat nou totaal afgeskakel is mm. en ons moet gaan herstel as gevolg van die vandalisme. Lieve. En ehm um, dit is dit is 'n groot gedeelte ehm um, wat jy nou kan sê dat daar so 'n kwaliteitsonderbreking of 'n diensonderbreking wat tans plaasvind. Is... Is nee nee ek vond net weer werk jy al saam met die pl plaaslike polisie mag jy weet in die omgewings waar dit plaasvind of of is hulle maar op hulle eie oorgelaat. Eh uh, daar is daar is samewerking intedeel ons ons werk baie hard saam met die eh uh, vervoegingsgesa, so die polisi. Maar ehm um, dit is 'n uh, dit is 'n uh, proses van van opleiding ook vir die polisi. Wanneer hulle uh, iemand vang met 'n battery, klink dit na 'n klein misdaad mm. in vergelyking met die dinge waarmee hulle deel op 'n daglikse basis. Maar om vir hulle te laat verstaan, ons deel met nasionale infrastruktuur, om vir hulle te laat verstaan dat ons deel met nooddienste en hierdie tipe van dinge is maar e uh opleidingsproses waardeur ons hulle moet vat en sê luister hiersou hierdie is nie 'n klein misdaad nie. Mm. Moenie dink dit is iets wat net uh, onder die mat gevee kan word nie. En ons sien dat van die uh van die polisie um, manne is besig om aan boorde te kom. Ons ons werk baie nou saam met uh, misdaadintelligensie ook. Ehm um, en ons ons werk saam met die saam met die nodige mense om die samewerking te kry. Ehm um, ek dink net ehm um, ons is ook net net so afhanklik van ons sekuriteitsmaatskappye mm. af. Ek dink nie die polisie het die kapasiteit ehm mm. um, om vir ons ten alles eh uh, volleyd te kan die aandag gee wat ek dink ons nodig het nie. Nee. Mm. En as mense mense sê ook die publiek moet ook help, nê? Is dit net maar as jy vir by die toring ry en jy dit lyk like, nou vir jou hier teen 10:00 die 10, 10 aand. Wat kan jy bel? Wat kan ou doen? Goed, ehm um, daar's da definitief metodes wat jy kan doen. Ek sê eerstens net aanraai asseblief van nie verby te doringry en dit lyk asof daar aktiwiteit gebeur hier 10:00 die aand. Dit is abnormaal. Dit is onwaarskynlik dat ons iemand daai tyd van die aand gaan hê wat moet nog gaan onderhoud gaan doen of met ietsie moet doen iem um, as so twee ding dalk op jy, op die eiendom staan <coughs> en dit is ehm um, daar's nie toegangsbeheer nie en jy lê sien enigiets snaaks so uh, bel dadelik sekuriteitsmaatskappy in jou area moet asbief nie van hierdie kriminelle probeer ehm um, adresseer hmm. of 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 nader nie hulle is gewapen ons het al sulke gevalle gehad waar hulle met uh, met geweld optree Ehm um, en, en dan gaan ek vra dat julle asseblief met ons uh, jy weet uh, die, die nodige uh, uh, nommers sal deel met met die luisteraars. Daar is vir klikkerlyne wat ons wat ons het waar jy kan skakel of jy die publiek kan skakel en sê goed, ons sien ehm um, 'n uh, ongeruimthede. Offensief weet waar hierdie batterye verkoop word. Ehm uh, um, dit word verkoop in in winkels in winkelsentrums glo dit of nie. Ek skatter glo nie. En jy sê ook jy weet dit gaan so omtrent duisend, redelik duur. So, uh, de einde van die batterij, wat ons gebruikt, kost om zo'n so 28.000 rand. We um, zien op sociale media platforms dat batterij word, hier ten helft van die batterij verkoopt wordt. betekent een half de prijs, betekent een kwart van de prijs. En dan natuurlijk is er gevallen waar ons weer dat um, die publiek die batterij ten volle prijs gekoopt heeft. Mm. maar niet weet dat het gesteelde eindom is. Ja. Nee. Ehm um, die realiteit is is dat baie van hierdie batterye is nie aan die publiek beskikbaar nie. Dit is slegs beskikbaar deur die verskaffers van toerusting aan die netwerke. Ehm um, so doen maar navorsing voordat jy enige battery koop. Maak ja. seker dat jy weet waar wat die, die oorsprong van daai battery is. Ja, fantasties. En is baie baie dankie. Ehm uh, net 'n vinnige laaste vraag uh, met jy weet jy is van die begin af om, by MTN, uh, kan jy vir net bel? Ehm um, nee, ek kan nie. Ach, nee. Ach, nee ek het net ook my werk wou los. <laughs> baie dankie vir die kerk het groof baie geleer. Baie dankie. Welkom by die Grote Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe videomateriaal by. So as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Mais Yeah, yeah. That's it. That's it. Subscribe. That's it. That's it.